Christo Strydom, eienaar en stigter van CSN, bring altyd vir ons interessante mense. Mia Meyer, die nuwe Jy Suid-Afrika 2025 kompetisie wenner, ook baie welkom in jou vanoggend. Dankie. Christo, ek hoor jy is vandag 'n trotse man. Wat is vir jou so verblydend aan die nuwe Jy Suid-Afrika kompetisie? Ag, jy weet, is eenvoudig. As jy nou 2000 inskrywings gehad het, dit is wat volgoed gehad het vir die en dan sy was nou een van die uitdinne. Hulle was 6 wat finaliste was. En in 4 maande het hulle 120 kilogram saam verloor. Nou wat nou interessant is, dit wys net, ek weet, ek kan mense skat, maar ek moet vir jou sê, dis 2 Mia's wat daai 6 vrouens in 4 maande verloor het in vet. Dit sit dit nogal in perspektief. So, dit is maar my ding, en tot nou toe het sy nou vir my gesê, sy het nou 38 kilogram in totaal tot nou weer verloor. En jy moet onthou, dis 78 ponde botter. Dis baie. Mia, dit is inderdaad so. So hierdie, om vir jou om hierdie reis aan te pak, jy is nou gekroon as die wenner van die nuwe Jy Suid-Afrika 2025 kompetisie. Waarom het jy besluit om dit te doen eerstens, en wat het dit vir jou menswees gedoen? Weet jy, ek het gesukkel met my gesondheid en ek het gemoeg geraak vir nie mooi aantrek nie. Ek kon nooit mooi aantrek nie. Mense het vir my altyd gesê, jy lyk mooi, maar ek het nooit mooi gevoel nie. En tydens my jongste seun se troue, het ek omtrent 7 keer in trane uitgebars en vir my man gesê, ek gaan nie na die troue toe gaan nie. En hy sê, jy kan nie dit doen nie, is jou kind se troue. En ek het ongemaklik gevoel en ek was oorgewig en ek het net vir myself gesê, ek wil nooit weer so voel nie. So die reis het, ek het besluit om by die nuwe Jy aan te sluit, en die reis het vir my 'n lewensverandering gegee. Hou sommer net vir ons daai sertifikaat op, want dit is tog iets om op baie op trots te wees. So weer eens baie geluk. Dankie. Ek wil by jou hoor, wat is CSN se rol of watter rol het CSN in hierdie merkwaardige reis van jou gespeel? CSN was ons borger tydens die 2025 nuwe Jy kompetisie. En as gevolg van hulle produkte het ek nou die gewigsverlies bereik wat ek wou bereik het. My lewe het verander, ook wat ek vroeër gesê het, maar my gesondheid ook. Ek het gesukkel met 'n fatty liver, IBS, gal en ook asma. En vandat ek met hierdie program begin het, kan ek sê daai is iets van die verlede. So ek voel merkwaardig goed. En ek glo hulle produkte werk en ek beveel dit aan vir almal. En daar sit nou duisende vrouens na jou en luister nou. Watse raad of het jy vir vrouens wat dalk daaraan dink om in 2026 se nuwe Jy transformasieprogram deel te neem? Moenie langer wag nie, moenie verskonings soek nie. Doen dit nou. Doen dit Jy net. sal nooit spyt wees nie. Skryf in vir die nuwe Jy 2026 kompetisie en dalk sit jy vandag hier waar ek sit. Absoluut. Christo, net kortliks, wat sou jy sê is CSN se sogenaamde claim to fame? Man, daai ou wondertjie wat daar voor jou staan, jy kan tussen 5 en 10 persent van jou liggaamsmassa in 10 dae verloor. En ek dink ons moet hierdie jaar so 6000 inskrywings kry in plaas van 2000, laat ons hulle 'n bietjie wys. Daar sy, ek hou baie daarvan. Christo, is altyd lekker om jou te hê. Mia, weer eens baie geluk en dankie dat jy het vanoggend 'n draai kom maak het.